Ons is hier met 'n voormalige afrigter van Blank United, 'n groot Blankonaar, Bevan Fortuin, oud Springbok soos hulle sê. Hy is eintlik 'n legend. Bevan, hoe was die wedstryd vir jou gewees in die gaatjie tussen Blanco en Seagulls? Wel Sean, eerstens, ek dink in die begin het Blanco as 'n individu gespeel. Jy kan dit duidelik gesien aan die eerste 40 minute wat elke ou sy eie ding gedoen het. Naarmate die game aangegaan het in die tweede helfte het alles begin beter raak. Ouens het mekaar begin speel in spasie en hulle het eintlik maar vir hulle in die eerste helfte baie swaar gemaak, maar jy kan sien duidelik die verskil tussen waar Seagulls opgekom het in die liga teen 'n Blanco span wat al gereeld in hierdie Premier Liga speel, was duidelik die verskil geweest, maar Blanco het dit definitief vir hulle 'n bietjie swaar gemaak in die eerste helfte. Ja, natuurlik coach, ek hoor wat jy sê en hoe hier vanaand af vorentoe vir Blanco, natuurlik die top 8 wat voor hulle volgende week obviously nou brak hier in die gaatjie, maar hoe dink jy met hulle voorbereiding vir die top 8? Hoe moet hulle voorberei? Ek dink Sean, oor die algemeen as Blanco vorentoe gaan in die top 8 speel, doen hulle baie beter. Ek dink dit gaan maar net oor saamspeel. Ek dink die ouens behoort mekaar nou al te ken. Ons weet presies wat hulle in Saldanha Bay gedoen het, die tipe rugby wat hulle in Saldanha Bay gespeel het. Ek dink vir my was met Blanco, dink ek net bietjie vir Seagulls bietjie onderskat vandag. En Seagulls het bietjie gekom met 'n verrassing, maar ons almal weet wat Blanco kan doen. Ek het geen twyfel dat Blanco bitter goed gaan doen in die top 8 nie. So ja, ek dink hulle het hulle plek geboek vandag in die top 8 en volgende naweek verseker gaan dit 'n groter wees op Blanco. Dankie coach en sterkte daar in die Bosveld. Nee, baie dankie. Ja, nee, dankie vir die ondersteuning wat ons altyd kry uit Blanco uit, verseker. Ek weet, ons kry baie goeie ondersteuning uit Blanco uit, maar vir Blanco wil ek net sê baie sterkte vorentoe en ek glo en vertrou dat hierdie jaar 'n ander jaar gaan wees. Baie dankie coach. Goed gaan.